Hallo almal en welkom by nog 'n episode van die Afrikaanse podcast Solo by Maar, die lewe en so. My naam is Neil en hierdie week chat ons met die band Electronic Music Group van PLETZEN. Nou, ek is nie seker of ek regtig gekwalifiseerd is om objektief te praat oor hierdie dudes nie, want ek is 'n massive fan. Maar hulle is amazing. As jy nie weet wie hulle is nie, what is happening? Jy moet gaan check hulle uit op Instagram, YouTube, orals, waar ook al jy jou musiek luister. Hulle het nou net 'n nuwe album gedrop van 15 songs. Dit is awesome. Letterlik, gaan klik net op een random ene en gaan spoil jouself. En over and above die feit dat hulle super awesome musiek maak, is hulle ook moerse funny. Soos hulle het hulle het 'n baie unique sense of humor wat regtig baie entertaining is. So as jy dit wil experience, gaan check hulle Instagram page uit van PLETZEN en gaan kyk ook hulle music videos op YouTube. Dis alles super creative en net awesome. Anyway, dit was super fun om met hulle twee te praat. Dis Peach van PLETZEN en Naxi, die twee band members. Dit was awesome geweest. So enjoy. Oh, that's funny. Well, you guys have been pretty busy in the lockdown. You've managed to make a music video. Ja, Ja. ja, that's crazy. But by the way, doen jy usually hierdie ding in Engels of Afrikaans? Nee, die Afrikaans, maar dit maak nie saak nie. Ek is wat ook al julle meer gemaklik voel. Ons het dit al in Engels gedoen vir sekere gaste wat dit prefer, wat meer van 'n Engelse crowd, meer Engelse fans het. Dan doen ons dit in Engels, maar ek dink Afrikaans sal werk. So hierdie sal officially die eerste episode wees wat jy in Mengels doen. Ja, Isn't that the waarheid? That's all right. Kom ons skop gou vinnig af waar ons het klaar officially begin. Ek wil net gou vinnig voor ek enigiets sê, wil ek net vinnig praat oor julle language mixing. Want wat ek nie kan verstaan nie is hoe dit elke liewe keer snaaks kan wees. Like as ons 'n video van julle kyk, mens I expect it, right? So ek weet dit kom. Maar dit vang my nog steeds onkant. Dis insane. Ja, dis vir ons ook nog steeds snaaks en die funny ding is sekere goed wat ons gedoen het in die meer early stages het ons maybe begin annoy dan sien soos nee. We need to chill a bit on that. Maar die Mengels ding is nog steeds so lekker because jy surprise yourself elke nou en dan. Yes. Soos nou die dag chat ek en Makkie en ons of ek chat met iemand wat onlangs 'n kind gekry het. Ek sê vir hulle, it's really cool and how did it go with the geboorte? And then I thought that's a pretty funny one, jy weet. Dit is, weet jy wat, daai julle promo video wat julle gedoen het die ander dag, wat julle gesê iets wat in April gebeur, net die woord April, dit is moontlik vir my nog die funniest een van alles. Dit is so belaglik. April. Ja. Wat het jy gesê on the 4th of April? Ek het On actually the 3rd of April. ek het onlangs af die rabbit hole gegaan van ons heel eerste Instagram videos and looking at them dan and now, dude, ek weet nie hoe dit evolve het nie, maar dit was actually regtig kak funny om te sien. Dit is totaal ander mense. Nou, Maar dit het evolve. Dis beautiful. Julle het soos wat ek dink jy kan dit amper compare met 'n series wat jy kyk. Soos as jy kyk na die US Office, die characters in die begin en die characters in die laaste season, like it's two completely separate things. Die character het homself so half net create. En ek dink is pretty much wat met julle gebeur het. Want nou Exactly, julle product barring die musiek, julle is net snaaks ook. Soos die video's wat julle maak is fucking hilarious. Ek wil dit kyk. Elke keer as ek sien julle het iets geupload, wil ek dit kyk want ek weet dit gaan vir my tyd. En dis amazing mix in there. Dis humor en music. As jy al agtergekom, maar toe ek na al hierdie video's kyk, daar's 'n hele paar waar net vir die video cut kan jy actually hoor hoe ons begin lag. Dis dit vir ons. Ja, dit het innocently enough begin met
ons het albei obviously sense of humor, maar ons was in daai tyd 2017 toe ons begin het, kind of heavy annoyed deur social media en hoe dit geraak het en hoe mense hulle self so heavy ernstig begin opneem het op social media en hoe dit is eintlik hierdie, jy weet, fickle platform, maar mense het dit begin gebruik om soos hierdie groot en ernstige issues te address. Ja. En toe besluit ons, like, let's just make social media again, where it's just like an escape, en jy neem nie deel aan die topics en die goed wat mense so actively debate nie, you rather offer soos 'n escape van dit. So, Totally, man. sodra mens daai deur oopgemaak het, it was like, okay, you know, let's see how deep this thing goes. And ek dink nie ons het gerealize at the time how deep we're going to go down. Ja, that the rabbit hole, as hy dit noem, ja. Still busy going even further. Ja, exactly. Julle moet net weirder raak met dit. Julle moet net soos daar moet net soos geen, just open the floodgates and just kyk het hoe weird julle met dit kan raak. Dit kom honestly, it's completely natural, like that. It's not ever forced. It's En as it 'n bietjie forced is, dan is dit nie good nie, en dan out of nowhere sal ons net randomly hierdie video doen en like, ek weet nie hoe dit gebeur nie. Ja. Maar soos 'n goeie voorbeeld vir my is daai video wat Peach, wat jy net begin praat oor julle wat hierdie expenses het en julle moet begin praat oor hierdie lang ding van okay, ons moet die financial manager inkry en ons moet regtig oor hierdie praat en dan jy skep hierdie anticipation om te hoor wat Max gaan sê en dan dan fokus jy die kamera op hom soos vir presies die regte tyd. En dan hulle sê, what? Yes, dit is die ek het daai spesifieke video al soos 50 keer gekyk. Dit is my elke Ja, daai een, baie keer maak mens iets and then it just comes out so lekker dat mens kyk dit self soos hy next sê, like 'n maand of 2 later en dan sê jy just like it's still good. It's still funny. Ja. Daar was een keer nog so 'n video, ekskuus, ja? Nee, ek sê ek gaan nou terugkom by jou. Vir alles as terwyl dit Max so rook. Jy kan sien hy doen dit op 'n manier wat jy dink, you know, you can see he's thinking about this. He's thinking, but he's not luistering. Ja. He's thinking about something totally different. Not luistering, ja. Sorry, Peach. Daar was een keer 'n video wat dis 'n keer emotional background music en ek sê vir my, no, next. I want you to know that if ever there's anything on your mind or inside your heart, you can always praat with me and you can come to me and you can come to me with absolutely anything next. I just want you to know that. En dan stop het ook so, gaan dit op en dan gaan hy. Ja. Oh man, I mean, that one actually gets to me. A funny story, bietjie op the topic is, voor Knickknacks, voor daar even soos Knickknacks was, ons het 'n video geshoot vir Eilandstyl. Yes. Soos, ek dink dit was so halfpad deur, die Point Peach uit, ek like, in die video, as jy weg gaan kyk, ek like soos die Knickknacks man op die pakkie. Hoe van daar af was het letterlijk, that was it, Ja. Was daai die eerste tune gewees? Was dit julle eerste sang? Die drie songs amper gelyk. Ja, dit was die eerste video, maar daar 3 songs na ek en Next die gesprek gehad het van ons het gechat oor Afrikaanse musiek en wat ons gevoel het is like missing in Afrikaanse musiek en hoe dit net conversational moet wees en honest, soos wat mense, jy weet, soos ons is. Ja. En toe praat ons oor soos, jy weet, as ek vir hom sê, swaai my 'n Zaab. En toe Zabervloeten, Kaklekke Vibe en Eilandstyl. Daar was die eerste 3 songs en die gesprek was letterlik soos, imagine jy skryf 'n song net oor soos, dis net like 'n kaklekke vibe van start to finish, of 'n song oor Zolrook, of so Eilandstyl was meer net soos oor wat regtig gebeur as soos 2 jong mense sou, jy weet,
vakansie hou op 'n tropical eiland. Hulle raak shit-faced en eet space cakes en hardloop kaal op die strand en it just seems like such a lekker, jy weet, image, maar nog niemand het gevoel, in Afrikaans at least, oh ja, wow, that's worth writing a song about. Ja. Jy weet? Nee, true, maar dis die ding, ek dink julle is pretty much in uncharted waters op die oomblik. Ek dink julle en Paro so val early ook op 'n manier. Bring so vir julle maar aan 'n julle styl is vir my, ek dink die mees uniekste, want julle bring so comedy en belaglikheid in die mix ook. So dis net so extra edge op die music self. Maar sê vir my, het julle destyds geweet julle gaan 'n band wees, of julle gaan let's just try a few songs, of julle pretty much geweet dit gaan iets raak? Ek voel personally, ek het geweet dit gaan niks raak, maar op daai stadium het ons net soveel fun gehad met soos net daai writing the songs. Obviously het dit begin met net kom ons doen 'n liedjie, want ons werk soms saam op projects, en toe eendag was dit soos kom ons doen net ietsie wat soos net vir onsself. Hey, look at it now, hè? Wat het julle opgewerk? Het julle producing gedoen vir ander bands of vir ander artists? Yes, ons het actually al baie goed saam produce. At daai point het ons Bouwer se album hopelik produce. Ja. En dan klomp werk vir soos van die Universal artists en nou en dan advertensies en sulke goed. Yes. En ek dink of was 1 week wat kind of stil was. En ons was altyd by die studio en ons het oor kan die straat by so 'n restaurant gesit en chat en toe sê ons, well, kom ons maak iets en let's not overthink it. Kom ons maak dit vinnig en let's have some fun. Ja. Ja. En toe gebeur kaklekker vibes, Habervloed in 'n eilandstyl. En ek dink nie ons het even self op daai punt verstaan wat we didn't understand the lekkernis yet. We were even still saying lekker back then. You know, lekker. Now it's now the lekkerness has really gone deep. Okay, maar het julle gewerk vir dieselfde production company, of het julle eie production company, of? There was actually initially at Next. Ek sê maar Next, but actually that was Mac. Ek het hier en daar net soos meer met Peach begin jobs doen en by hom ook baie geleer oor production, want ek het in daai tyd meer serious geraak oor dit en Peach is al klaar nogal established gewees. En ek ken hom ook al deur my broer vir soos amper my soos van soos 15, 14 af. So dit het alles kind of so evolve. Maar wat het jy toe gedoen? Het jy 'n persent rondgespeel, of what was your job? Ek sal maar net soos help met composing en ek sal insit op sy sessions in die begin en maar baie en ons het goed saam produce en hy skryf sekere parts vir ons het eintlik met ek probeer dink elke song was maar sy eie klein, jy weet, project from start to finish en baie keer is dit grunt work, so some vocals te edit en te pitch en ander kere is dit, jy weet, kom ons gaan deur kick drums en find the best one. Ja. Ja, dis maar classic Hoe werk 'n song? Kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons vat Habervloed en hoe werk dit om 'n song te skryf? Want daai die chorus melody, ek is 'n leek, so verskoon my as ek die terms verkeerd kry. Maar daai ding wat gaan kom dit gewoonlik eerste. Wel, ek kan explain, daai was, ek sal nie name mention nie, maar daai was 'n liedjie wat ek gewrite het initially vir soos iemand anders. Ja. En hulle het dit nie gelike nie en look at them now. Obviously to lighted some sort of a flame in Peach and I was just fuck it, let's actually take this one and maybe make it into a song. It's funny. Hy het daai beat of die musiek gepitch vir 'n Engelse artist. Yeah. And soos hy sê, die dude didn't connect with him or didn't like it. En na ons gesprek, toe chat ons en al en sê, ja, imagine a song result, toe sê
Next, oh dude, ek dink ek het actually die perfect like beat vir dit. En toe hy daai beat vir my speel, toe sê ek soos, oh my word, vanaand klap het alles op. And then it just really happened kind of quick, that one. En is nog steeds een van ons favorites om live te speel ook. Dis my number one favorite song, even met hierdie nuwe album, dis nog steeds my favorite song. Ja. Ek voel, dat is 'n weird connection van, dit was soos kind of die heel begin van The pinnacle. Ja, so daar's 'n soft spot in my heart. Ja, maar daai is 'n awesome song, maar kom ons vat gou let's break it down a bit. So, hoe het jy het iemand vir jou gevra om iets te skryf vir dit? Dan gaan jy, okay, cool. Sit jy voor die synth en dan begin jy net met goed rondspeel? Like, how does it work? Well, I guess each song is kind of in its own little world. Maar ek het net 'n song geraai wat vir my groot geklink het. Daai tyd, funny enough, daai time, soos daai flute wat jy hoor, ek dink die flute ding was redelik nogal soos 'n relevant kind of thing, and I mean, a flute is a very lekker thing to make a melody with. Ja. So die hele ding, ek weet nie, daar's net iets hier oor, kom ons sê ek sal skryf, maybe like ek het nie so baie nie, daai was net soos, it just comes about. Jy kry lekker melody en dit rol net. Ek weet nie of te explain, die song. Ja. Nou, everything just worked. It makes sense, maar soos, is daai sound available op die synth, of moet jy actually 'n lekker flute speel? Nee, yes, daai was, hy het gegaan van een flute sound daar, ek dink 'n ander ene toe, maar no, that will remain a secret where I got that. Okay, cool. Dis sy blokfluit wat hy actually recorded in sy kamer. Daar is bietjie synth action in it, en ja, dis maar 'n proses. Ja, maar dis wat so cool is. Ek weet veral vir iemand wat nie weet hoe musiek gemaak word nie, dit is intriguing. Soos byvoorbeeld watse instrumente kan jy daar alles speel? Want next ek sien jy speel drums op Well, Peach is eintlik die drummer. Ek speel nie, my main instrument was ook altyd gitaar, en ek het in bands gitaar en bass gespeel. Oh, okay. En ek het eers later interest gekry in soos keyboards en synths, maar ek kan 'n bietjie drumme speel, maar ek sal myself nie 'n drummer noem nie. Like, Peach is professional there. Ja, maar as ek en Peach 'n gitaar of moes gehad het, sal ek hom Ja, nee, ek dink hy sal my probably brand met die gitaar. Maar ja, ek speel bietjie sorry, check dit gou. Look at this. Oh my word. Ek speel ook gitaar en synths en maar die main instrument is drums. Ek kan genoeg gitaar en synths en stuff speel om te kan skryf en compose. Yes. Op dit en het genoeg knowledge van soos chords op klavier en gitaar om songs te kan maak, maar my main instrument is dromme en ek speel actually nog steeds professionally ook dromme vir sekere artists aan en af. Cool. Ek het actually op 'n tyd van Coke Cartel gespeel en awesome. Een toer vir Heuwels ook. Okay. En gereeld saam met Stogie T, wat 'n Joburg rapper is. Awesome. So I still love spelling. Ek dink that we're just drawing knoppies and drugging knoppies, but we can gooi a couple of chords when you need to. Ja, want julle musiek is op die oomblik meestal electro, right? Yes, dit is meestal electro en daar sal nou en dan elke song feature at least like een of twee live elements, soos a trumpet of guitars of analog synth, something that jy weet wat die like coldness van net jy weet computer sounds. Coming back to, now that I mentioned guitar, for example, die proses met soos die song Jy bly stil, daai riff, daai ding was actually geskryf op 'n gitaar. Ja. En dis hoe dis all that, dis hoe dit gebeur het, en obviously Wel, ek kan vir jou sê my favorite deel van daai song, en dit is weer wat ek luister meer, ek dink ek meer na die musiek as meer na die instrumentals as baie ander mense. Maar
My favorite deel van daai song is daai klein screech van die gitaar wat letterlik inkom. Ek dink is net voor die chorus of Ja. Dit was in die middel van die chorus. In die middel, maar dis net daai een screech van daai ek weet nie of dit regtig daai amazing V-gitaar is wat jy vashou nie. Maar daai gitaar in die video is 'n serious affair daai. Yes, like it's amazing. Like Peach het my gesê, ek sou nooit gitaar in die video gedoen het nie. Dit was kind of last minute. Toe sê dis actually 'n cool idee, maar kan jy so 'n cool looking gitaar kry? Toe raak ek op met daai ding. He said, ek het nog gesê, dude, yes, weet jy wat so great wees? Soos 'n outrageous guitar. Ja. En toe sê hy, yes. Waarso is die range van crazy weird guitars wat mense net kan kry vir music videos? Is there like an app for that? Nee, daai gitaar, dis 'n chommy van my. Ek speel ook saam hom in 'n ander band met die naam Raga Rock. Hy is 'n artist en hy klomp gitare en hy verf hulle en hy's actually die villain in Awaken the Leckerness. Ja, se dis music daai video. So ek het geweet ek moet hom vra. Ek was actually by sy huis, dis sien ek hierdie ding, dis ek sê, oh my, Peach is going to shit bricks. I knew that when I saw that thing. Daai toe ek terugkyk op die footage van die shots van Nexville daar in die alley afkom sonder 'n hemp met daai gitaar, I was like, oh my fuck, this is already. Nee, maar exactly. En dit word geïntroduced deur daai screech. Daai C. Ja, exactly. But dis wat dit so cool maak. Ek was completely blown away daai dag. Want ons het nog nooit soos 'n gitaar gehad nie en Peach is so cool nie. Hy het een session gehad met hierdie dancers. En sy eerste take met daai dancers, ons almal sit daar en ons is soos, what the hell? You like just knocked that right out the park. Peach dance, ek gaan full metal. Dis is vir my 'n classic turn gewees van ons ander video's soos. En Peach het die idee gehad van, dude, imagine the alleyway in dancers. And I only understood what he meant toe ek daai shit sien. Ja. Maar ek kan onthou Perro het op sy Instagram het hy so foto gepost wat hy gesê het shooting a music video en dit was in daai weird fucking alleyway. En ek het gedink, yes, it's like cool. Ek weet nie wat die donder gaan kom nie. Toe vergeet ek daarvan. En toe ek hele music video check, iemand het dit vir my gespeel op YouTube en maar ek het nie geweet, ek het nie gekyk het feature Perro nie. So toe klik ek self deur die music video. Ek klag net is fucking amazing. Toe kyk ek deur dit kom Perro daar aan. Dis is damn man. Dit is awesome. Maar dit was al soos jy sê 'n step up vir julle vorige stap. Dit is wow, shit on the map. Like dit was die eerste keer wat ek saam Perro gedoen het, maar ek weet Peach en Perro het ook 'n history van saamwerk en dit was ook die eerste keer wat julle by mekaar kan weer gekom het na 'n lang ruk. Ja, daar was reconciliation na 10 jaar. Ons het soos laas saam gewerk op sy sang Dance. Dit was actually oorspronklik 'n chorus wat ek en Franshoff van Coke geskryf het vir ons project Oorlog Frankenstein in soos 2009. En toe Perro gesê, dude, jy weet, kan ek daai lyrics gebruik in die chorus en anyway, toe flash forward tot 10 jaar later, toe ons nou jy bly stil en hy het letterlik net ingevlieg vir die video, selfde dag teruggevlieg en hy was soos blown away deur die location en die vibe en hy was soos, wow, yes, this is gonna be lekker. Was dit in Joburg geweest? Ja, dat was in Brixton. Ja, okay. Ja, hart van die location het baie mooi uitgewerk. Like, it all just worked out well. Ja, dit het ons about 3 ure gevat om my 4-wheeler up and running te kry vir Perro. Hy dink nie eers 'n seat nie, dit is soos ouens het daar aangekom met olie en engine en all sorts of things en ek bly daai uitgewerk. Maar ek het ook gewonder hoe daai ding ride, want Perro kom aan op dit, maar dit lyk nie of dit aan is nie. Hy cruise it so. Hy het gery en dan los hy die handles en staan en dis waar die shot begin. Okay. En daai was eintlik so 'n lucky
moment, want ja, en hy het toe maar net begin rap, en toe ons soos, dude, that has to, dit is hoe hy moet entrance Ja, maar dit was, in die video. dit is soos, veral vir my wat eers geweet, hy gaan in die musiekvideo wees nie, dit is so, shit, dis cool, lekker om te kyk. Ons love het altyd om die collaborators soos 'n reveal te gee, soos in Awaken the Lekkerness waar ek vir Young Neck sê, you now gereed to meet your next master, en dan ewe skielik is hierdie, en is een van my favorite moments, die glorious reveal van Early B as a Shaolin monk. Like, I was like, dude. Die funniest ding is, ek het dit eers, maar ons het dit eers besef, kind of na die video, is, daar's 'n monk, daar's 'n ninja, en daar's 'n karate kid. Ja, that's the great. Ek kan nie self nie, maar whatever. Ja, wat vir my cool was van daai musiekvideo, dit my herinner aan 'n movie. Ek gaan vinnig probeer my background verander nou dit toe. Let's just try this quickly. Dan wil ek by hele hoor of dit die inspiration vir dit was. Scary as wat jy nou daar gaan opsit. Mortal Kombat. Dit my presies laat dink aan daai scene. Ja, dit was kind of indirectly, ek dink al die like kung fu movies van ons youth, die Bruce Lee movies, Jackie Chan, even die spoof films soos Kung Pao, en net al die hele, there was soos a love letter on the genre of soos martial arts and ninja movies and karate movies, and Awaken the Lekkerness just seemed to suit die vibe, en dit was nog altyd die most ambitious kind of video wat ons al gemaak het, dink ek. Ja, maar dit het ook net so goed gewerk vir my. Dit was julle happy met die outcome. Dit was my Ja, big time. En waar het julle daai wat jy met dit like 'n dongo, daai amper die lair waar ninjas train? Is dit soos 'n gewone like 'n judo studio of het jy dit gebou? Daar's 'n nee, daar's 'n dojo in Dojo, that's what it is, yeah. Ja, proper like martial arts en stuff doen. En ja, ons het hard gesoek om ek het soos 15 sulke plekke gebel en toe ons daai in sien en na dit gaan kyk, toe was ons soos, this is where Groothond will reside. En sê vir my, dude, wie direct julle musiekvideo's? Het julle self klaar 'n idee van wat julle wil doen en dan? Ja, ons kom met like 'n full like concept en idee, en dan het ons, ek het soos baie proper brainstorm sessions met PJ, ons sal soos meet by die studio en partykeer vir koffie, en ek is 'n firm believer aan hoe meer discussions daaroor iets gehou word, of dit nou music videos is of music making, en hoe clearer die prentjie gepicture word, gepaint word, en jy begin dieselfde prentjie vorm in verskillende mense se breine en koppe, and then you just let it flow from there. So it's like communication tot op 'n punt, and then just let the kuns gebeur. Ja. Zeg, wie's PJ? PJ Kotze, hy het al meeste van ons musiekvideo's geshoot en geedit, en hy het Eilandstyl, Zaberfluten, Awaken the Lekkerness, Jy bly stil, en Dronk op liefde. Wow. So he's like videographer by trade. Yes. Ja, moerse talented guy. Zeg ja, weer? hy werk onder Bonanza Films. Okay. Right, ja. Ja. Okay, maar ja, dude, want ek het Eilandstyl vir die eerste keer actually die ander dag gesien. Dus ek soos ek weet jy, daar's iets aan 'n green screen wat vir my net amazing is. Like, dis net so baie fun. Het julle, like, is daai stuff readily available? Kan ek as ek nou 'n paar mense bel, 'n green screen kry, dit opset in 'n saal ergens en dan net so screen wat ook al ek wil daar agterop? Technically, ja, jy shoot als teen die green, en dan sit jy in post die backgrounds op. So
Okay. Dit is ja, dit is baie fun en ons het dit ook baie geniet en ek dink ons het dit gedoen met eilandstyl en met goud ook. Goud was 'n mengsel van green screen en ons wat in 'n Uber rondry en Zabro. Ja. En ja, Zabervloeten was die eerste kind of video, of wel nie eintlik nie, want Kaklike Vibe is ook daar, but I mean, that is like some seriously low budget. So it's like, daai video is like low budget. Dit voel amper soos 'n 80s troue, waar die DJ net besluit het, like, I'm gonna seize my moment and I'm gonna go maar dis awesome om daar te sien though. Like dit is vir my dis die heel coolste ding om te kyk, soos veral vir soos bands wat mense baie van hou, om hulle eerste stuff is soos unlistenable amper. Dis soos oh my donder. Ja. Dis moeilik om na te luister. Maar dit Ja. is dieselfde ding, dis daai characters develop die music work en alles anders om dit, die hele brand. Dis Exactly. You've got to start somewhere, dis die ding. Exactly. En die cool ding is dis 'n journey wat mens self nie eers weet waartoe dit gaan nie en mense is half open. Jy moet open wees om self ook willing to wees to be on the ride. As a passenger ook. Jy bestuur, maar jy's ook 'n passenger. Which is a very lekker en belangrike thing to always onthou. Yes. Maar dus kom ons sê vinnig oor die nuwe album. Dis 'n 15 track album, nou dag uitgekom. Baie collabs weer, which is awesome. Ek meen dit is vir my die lekkerste ding om te sien met veral met South African artists deesdae, is daar so baie collabs, which is great. Ek dink dit is self 'n wen-wen situasie vir almal. Want wel, ek weet nie reg hoe dit werk nie. Julle collab songs is nie noodwendig op early se albums nie, of cross-reference julle die songs of nee, so daai was hulle wat technically feature saam met van PLETZEN. Jy kry obviously meer hardcore collaborations waar mense saam skryf from the get-go. Well, okay. Maar goed soos jy weet Awaken the Lekkerness en jy bly stil. Die song is klaar daar en ons parts en goed is klaar daar en dan stuur jy dit sien maar vir Paro of vir Early B en daar's 'n 16 bar gap of iets in hulle feature. Well, okay. Maar ons try altyd wel om die collaborators en die features soos deel te maak van die song. Dat dit net soos hier kom hulle in en hulle is weer weg nie. Dis soos hulle word deel van die chorus en die hele kind of gevoel van die song. Ja. En hoe besluit julle saam met wie julle gaan collab? Is dit voor die tyd of maak julle die song en dink julle dit kan werk saam met Early of dit kan werk saam met Janie Bay of whoever? En dan do you ring them up? Is it of het jy soos preconceived ideas with it? Ja, baie keer het jy preconceived ideas en ek en Axel discuss like, oh man, you know, hierdie song is perfect for Paro because we knew we wanted to do a collab with Paro, hy was keen, and then we were like thinking, what's a song? En ons het net geweet, jy bly stil, het die regte amount of like sleaze and dirtiness om te pas by Paro, en Early B kan honestly op enigiets klim. Daai dude is like, it's always, ek meen, ons love it om saam om te werk, en ons doen ook soos regtig baie shows saam, en die twee sounds en die sets complement mekaar baie goed. Ons sou actually nou oor soos 2 dae saam Amsterdam toe gevlieg het om 'n groot like uur en 'n half lang big show te doen by Melkweg. Yes. Maar not to be, unfortunately, it's not to be right now. So. Maar dit gaan obviously uitgestel word en weer gedoen word, neem ek aan. Dit was toe uitgestel na Augustus toe en dis laas week nou weer uitgestel na November toe. Okay. So hierdie jaar lyk maar bleek vir shows. It lyk maar bleek vir shows hierdie jaar. The main thing is, it is going to happen. That will happen. Yeah. Daar is al kaartjies en goed verkoop. It's just a thing of like locking down a date. Hopelijk gebeur dit in November. Who knows? Yeah. You never know. Yeah. As soon as people stop dying, so great it is. Ja, nee, sodra dit gebeur dan that would be great.
Maar julle het met julle is Time will obviously want tell. julle het super baie gecollaborate met B in julle vorige album ook. Met Early B. Yes. Ja. Yes, hy was soos die enigste collaborator op Kaklike Vibe. Okay. So dit was so half 'n klein nod aan die weight wat hy carry as 'n artist en 'n Yes. performer, dat daar was nie eers need vir enigiets vir enige ander collabs nie. Dit was net op hierdie album is 15 tracks. Ja. Dis So there was a lot of plek. Ja. Ek weet die eerste album, ek weet voordat ek even Early B ontmoet het, toe het Peach Mac sê, he's hierdie dude, he's like fucking, sorry, he's insane. En ek het gedink ek gaan op een liedjie wees, maar turn out, al die songs wat ons nog gestuur het hy so op almal geklim. Ja. It's sweet. Okay, well, flip it. Ja, dit is Maar super ek goed. dink- ja. die funny Super ding goed is, gewerk. Ek dink dit was soos amper 'n jaar of iets terug, by op die koppie, die tweede keer, toe confess hy, die heel eerste keer toe hy die goed gehoor het, was hy kind of soos, okay, Okay, nou lekker. ja, maar toe draai het aan met die ons het Ja. alles gekeier en, like, toe confess hy net hierdie ding, maar dit was Dis so fucking lekker. snaaks. Hy was kind of confused deur dit en hy het dit later eers admit, want ek het vir hom as 'n reference, want ons het toe nou gewerk in hierdie songs waarop hy gaan wees, maar Eilandstyl en Kaklike Vibe en Zabervloeten was kind of al klaar. So ek het daai vir hom gestuur en Eilandstyl se music video as 'n reference. En het gesê, ja, hier is die vibe, dis like so, and to say, no, you know, I get it and I'm keen and I'm going to do something. Nee, dit hy is super talented. Is hy van die Kaap af? Early. Hy is van PE, van Was die hy van Dal PE? af. O, Ja. okay. Maar hy bly actually nou in die Kaap, maar hy is oorspronklik van PE en hy gaan nog gereeld terug soontoe om karre te bou. Sy main passion is like om karre te koop en te bou en te verkoop en op te bou en Well, parts awesome. te source en hy reis ook. So nee, dis Shit. hy like ja, he's like either rapping and Or like, racing. jy weet, or rapping or racing. Ja. Ja, oh, jamming. Ja, lately is dit nogal gymming ook, maar ek dink dis nou met die lockdown seker doen hy maar meer body work. Yes. En dude, sê gou julle lockdown, is dit julle, was die weirdste bug ooit op my mic gewees. Julle lockdown, soos wat ek dink is kind of moeilik as jy net 'n album release, want jy het so half die creativity deel is so half van jou skouers af jy gaan, oh my gosh, dit is nou so baie en release die album, jy het so 'n break vat, maar dit is actually nou soos prime time vir julle om nuwe stuff ook te skryf. Ja, dit is, daar's so 3 goed waar ons gedink het, like, so ons het hierdie album gemaak, ons is vir lank in studio en hier is hierdie 15 track album, loaded, ready to go, en na dit al, jy weet, announced en alsoos toe gebeur die lockdown, die hele tour word cancelled, like, oor die 15 shows, en deel van om 'n album te release is, jy moet live speel om dit te promote, Ja. En toe is ons soos, wat gaan ons doen? Gaan ons nou die album push tot na die lockdown? En toe is ons net soos, no, ons stiek tot ons original date. Yes. We're gonna release the album. En die ander ding wat ek gedink het is, ja, die album is largely bangers en party tracks, maar daar is ook meer kind of like ballady songs en stuff ook op hierdie album. Ja. So, it does work in a lockdown as well. Ja, so 'n goeie range, ja. Ja, en dit was vir ons belangrik om daai range te hê op hierdie album en om onsself te push, maar to delve a little deeper, explore all the corners of the lekkerness, and Yes. to, jy weet, see, om onsself ook te push, en dit is regtig cool om te sien dat mense well respond tot die ballads en die meer kind of chilled songs ook. Ja, ek weet dit is interesting wat jy sê dat mense moet dit gewoonlik launch om dit live te speel, which I suppose makes sense. Maar ek my favorite bands het ek nog nooit in my lewe live gesien nie. So
ek Ja, gaan exactly. you know, ek luister hulle album as dit uitkom. Ek sê shit, I like the band, so I'm going to listen to the album. Maar ek weet ek neem aan om soos regtig die fans te pool, maak dit sin om dit, want ek weet ook ek het baie bands al live gesien vir die eerste keer en nou was ek 'n fan gewees. Which is again Yes. ja. Ja, Dink die ek is live show is dit is 'n groot deel van PLETZEN is die live show, die live experience en die kind of energy wat die shows live het. Ja. Maar dit is ook cool dat nou het mense hierdie hele tyd en hierdie hele stretch van lockdown to get to know the album and to live with the songs. En dan as ons weer live begin speel, dan het almal al klaar, hulle ken meeste van die woorde en hulle wag vir 'n spesifieke song en nou kan mens actually direk inklim en goed live probeer doen soos drumming en enigiets. En ek dink drumming live is gonna be like a groot piece of kunst. Daai ding, that's like how you start a full festival show is met drumming. And I can just see it now. Yes, I'm missing it. Ek het weer gedink hier's die song Dronk op die Liefde, hoewel dit bietjie meer, ek dink is dalk meer of die beide daarvan gepraat, maar dit sal vir my live so awesome wees. Ons het hom 'n paar keer al begin speel. Is dit? Ja. Yes. En hy gaan baie goed af live. Die cool ding van daai song is die bass in daai song se chorus is so groot live met die subwoofers en die big sound dat dit is amper hierdie dit bou op, help my, kom nie verdriet, ek's dronk op die liefde, en dan sit hierdie huge bass and people are like hulle gaan nogal spring nogal en gaan nogal mal. It's kind of like a ballad, but it's got groot balls on that ballad. Ja. Nee, precisely. En die musiekwereld daarvan is ook so awesome. Ek is bly. Ons laaste stukkie pre-lockdown. Ja, pre-lockdown socializing. Daar's soos klein stuff daarin wat vir my baie entertaining is, wat ek nie eens weet of julle dit regtig as prins, ek meen, julle moes dalk hierdie ene, want spesifiek in daai song, as jy begin, dan is daar 'n deel wat jy so op die keyboard druk en so skrik. Ja, nee, al daai goeters is wat hilarious is. Dis soos regtig smart. Toe gaan luister ek of dis nie op die original track nie. So julle het obviously ingesit na die tyd. Yes, dit was deel van die sound design. Die funny ding is niks van die restaurantklanke en even die val, as ek val en die gasps wat die mense daar doen, niks van dit was originally daar nie. Dit was just sonder sound even gerecord. Die enigste ding wat met sound gerecord is wanneer ek en X aan die begin en aan die einde van die video met mekaar chat. Ja. Where it tells you, don't mess this up. Yeah. I'm giving you a chance. I'm giving you a chance. That's one of my favorite next characters. Waar die einde waar is altyd en enige iemand wat al live shows en baie gigs gedoen het, sal daai kantoortjie like herken in one shape or another. Dis is waar jy ingaan en dis wen altyd so bleek wyslig kantoor en dis nou waar jy jou geld kry. En jy's altyd so bleek na die tyd. Ja, en hy sit daar en you can see like he had a lekker time at the end and he's got some kisses on his cheeks and I say from I told you it was lekker, dat daai delivery van it was lekker. It was lekker. Yes, ek kon my lag. Maar ek kom terug wat ek gesê het vir julle van julle voor die tyd, soos jy kry die gevoel dat julle is kind of actors ook in 'n manier. Soos dit is nie net die actors is the package deal is incredible. Het julle acting backgrounds? Dankie. Dis funny dat jy dit sê want ek was in 'n drama skool en ek het drama gedoen en my life kind of plan was altyd om 'n actor te word en drama te swat. Alright, okay, well that explains it. En musiek het dit letterlik like in die wiele gery. Ek het so metal band saam met vriende begin in standaard 8 en toe byt daar like 'n bug big time. Maar het julle een van die Battle of the Bands gewen?
ons het soos 'n paar van hulle gewen. Daai was big in daai tyd. Ja, nee. There's no coming back En from die- that. No, once you win a battle of the bands, Yes, dan it's dan fucked. musiek Jy's sy in sy musiek tande gewees in in jou jou. lewe. Dan sê ek was soos okay, maar pa, nuwe plan. Ek gaan nou nie meer drama swat nie. Ek gaan nou musiek doen and I've been doing it full time ever since. En ek het nog steeds 'n groot liefde vir acting en film en comedy veral en dis great dat ons 'n musiek like project het waar mens daai ook kan doen en op 'n personal note is dit vir my regtig cool om te sien hoe ou Nax geblossom het in daai character en hoe hy uit sy shell uitgekom het waar as ek terugdink aan soos eilandstyl he was more like okay wag what okay wait so we're going to do what now must I stand here and then I look into the camera and versus them now in the music videos he just like dominates. He knows exactly what he needs to do. I kyk and he's like, Yeah. he knows knickknacks like the back of his hand. Ja, but He's next. Maar nou, laat ek eerlik wees, die laaste liedjie op ons album is ook kind of a hint that Nax is going to evolve a gang. And I prepared myself. Ek het sommer 'n slang op my maag gekry. I'm preparing. Nou, Nax is... Dit was funny, die evolution of Nax in a way, ek weet nie of mense dit opgetel het nie, maar Awaken the Lekkerness, so music video, almost tells the story of the birth yes, ek wil nou net Nax. sê, it's all for christening, like, you've arrived. He went through this, he became a master of Lekkerness, and then like I kind of doop him Nax there at the end. Yeah. And the funny thing is, eers was hy Nax, and then he became like Little Nax, and then just Nax or Naxie. Now he's in the Yo Nax phase. So since I still not track 2 Yo Nax. Yes, it's my favorite track of the album. My favorite track of the album. That's amazing. Yeah, it's like way more sleazy, way more dirty, a lot more confident. Yeah. You weet. And now I don't think people are even gereed for where Nax is going to go next. Maar Nax, ek sê gedink het jy het ook 'n acting background, want as jy kyk, soos net daai promotional video wat jy gedoen het, daar's 'n manier wat jou kop so draai, but dit so stop in die middel en dan like of jy dink en dan kyk jy weer vir die kamera. So daai tipe goed is striking. Dit is like dit is dis wat Peach gesê het, dis ons het compared van na die begin nou dis net soos ons kan net vir mekaar kyk in sulke oomblikke en just understand. Ek weet as ek sien hy sê 'n woord in 'n sekere manier, dan weet ek net soos it's just now you're gonna kyk. Dis funny, dis just ons het een keer 'n video gedoen waar ons met mekaar praat met ons gedagtes. Waar ons like stil sit en net vir mekaar kyk en then I'm like, Nancy, can you hear me? I'm prating with you in my gedagtes. En word jy so, en word jy astemhaal, dan word jy, yes. En dan praat ons, so in many ways, that's kind of like waar. Is daai video op Instagram? Want ek sal dit baie graag wil kyk. Is dit 'n It has to be on Instagram or YouTube. It has to be somewhere like waar is yes, ek sal dit wil kyk. Dit klink ongelooflik snaaks. Ek het hom gesien nie te lank terug nie. Hy's in die feed, ek dink. Oh, so it is there. Maar dit definitief op YouTube. Ja, so yes, ek sal dit wil kyk. Ons obviously ons love dit ook om sulke goed te maak en dit hou dinge ook van vir ons. Ja. Like op een tyd in die begin, like in 2017, for like a very brief moment, it ons even considered to be fun PLETZEN, like FUN PLETZEN. Yeah. Maar then Naxie was like, no, not. Sometimes I had a way to sometimes say not or no to something where
Oh, okay, no, that's completely off the table. That is a bad idea. No, man, no. Maar hy sê dit op haar musiekvideo ook. Van wat 'n musiekvideo was dit gewees? Ek dink is Zabervloed en wat hy as hy weer vra, can you swap me that Zaber, gaan hy naat hom out of papier, right? Nah, papier. That's funny. I settled on mole and roll for like the whole first scene, and then suddenly he's like, out of papier. Ja. Maar ek hoe baie thought gaan in so byvoorbeeld en die musiek is obviously een ding, maar die humor agter dit is 'n ander ding ook. Soos hoe baie thought gaan in dit en soos daai deel wat jy die vis so slaan as die vis is completely overcooked al klaar en dan sê jy this guy has to go at least another hour and a half. This funny, daar gaan obviously 'n baie thought and planning in en ons skryf baie van die idees neer, but we always leave like room om te improvise and to let the lekkerness just like also get a chance to vloei. So ek dink daai was actually nie scripted nie. Dit was soos ons het al so baie takes gedoen dat die vis was op een of ander tyd was hy nog fine, maar teen daai tyd in die video was hy al so sif gebraai that I saw how stiff it looked and I thought, don't worry, it's got another hour to go in case we need to do a lot more takes. Yeah. You know. So I if memory serves, dink ek daai een was wat mense dit dalk ge-improvise. Ja, want jy gooi 'n pineapple op die Weber daarna ook wat net so hilarious is. I actually forgot about that. Yeah. I gotta get your vrugte in there as well. Nexie, sê vir my, wat's jou background? Het jy pretty much musiek van die begin af of het jy ander stuff gedoen voor die tyd? Ek het ook in skool in bands gespeel en obviously a huge interest gekry. Maar ek het na skool gewerk in soos live sound en ek was in Cape Town vir so 6 jaar en toe cool. Ek het ook terwyl ek in band speel en toe ek terugkom hiernatoe, dis toe ek met Peach, ek dink was 2015 of ietsie, toe ek terugkom en dis toe ons begin meer saamwerk het en dis toe ek eintlik die production side goeders soos full-time begin ernstig vat het. Yes. So wat het jy in Kaapstad gedoen? Ook production? Nee, ek het my eie stuff gedoen, maar nie regtig werk nie, maar ek het gewerk in live sound. Well, okay. Maar jy was ook in bands en stuff, gespeel vir Beach Party. Ek was van skool af in bands, of altyd. Daar was nooit 'n tyd dat ek nie gitaar gespeel, gitaar en bass. Ja, Beach Party, bass, gitaar en virtual en ek het vir even vir 'n rukkie vir so 'n punk band drummer gespeel, maar ek het besef this is going nowhere. What was the name of that band? Black Lung. Jy was rof. Ek het nog altyd 'n interest in production gehad. Okay. Like, van die eerste keer, ek dink ek was so 20 years old of iets op 19 toe ek op garage band begin speel het en van daai oomblik af toe weet ek like, whoa, I can do this all by myself. En toe weet ek so this is rad. Yes. En obviously maar weet jy wat, dis my super interesting dat jy dit sê, want ek dink dit is waar musicians gemaak word en non-musicians gemaak word. Soos ek het ook, toe ek het met Fruity Loops en daai GarageBand en daai goeders rondgemors, maar ek het dadelik agtergekom, wow, I'm really shit at this. Like, I've got no idea what's going on. Let me do something else. Dis vir my, dis crazy om te dink, like, mens weet net, soos wat Peach explain het, toe hy ook begin in band speel, te weet, soos, wag, I want to do this. I'm not going to be Ja. En sê gou, hoe lyk die setup? Films geact. What's say again? Jy het al in lekker films geact, Dit was sê gou, hoe lyk die setup van die band? Nou, obviously PJ is die vocalist, maar die rest, doen julle al te production? Is it pretty much 50-50 of? Well,
Nou, dat is eintlik 'n method. Ek kom gewoonlik met 'n idee. Dis either soos 'n loop of dis 'n nogal 'n worked song, dan sal hy met lyrics kom en dan sal ons eintlik saam sit en die ding behoorlik produce en so dis kind of a process soos dit usually, maar ook ek sien wat nogal crazy is en dit werk net tussen ons is hy sal dalk 'n idee hê van 'n song, hoe dit moet klink en dan sal hy vir my kind of verduidelik soos dude, ek imagine Suix en dan sal ek kind of gaan na die drawing board en loops begin maak en dis kind of dit begin met 'n idee. Exactly, ja, song. Daar's 'n proses en dit is ook dit is anders ook van song tot song soos baie keer het mense soos hy sê 'n loop of iets en mense skryf 'n melody maar jy het nog nie woorde nie of jy het lyrics maar jy weet nog nie waar dit gaan pas nie, veral soos iets soos jou next, het ek die woorde vir dit half gereed gehad in my kop. Yes. En ek het geweet het van daai pattern volg van jou next, jy weet, en die kind of rhyme scheme en ek het vir hom hard verduidelik, like, I think that it needs to be soos 'n beat wat soos hierdie vibe is en daar was soveel kind of goeters en ek het heeltyd nog gesê, this song needs to celebrate Nax in terms of like the music in all his majestic glory. En dan stuur hy iets en eventually soos ek soos no, I don't know, it's still not it. En hy sê toe die dag, I don't know about this track. I don't think I'm gonna get it. En toe letterlik soos 2 of 3 dae later, toe stuur hy soos, en toe ek haar eerste 3 like sekondes hoor van die track, toe sê ek soos, now this is your next. So het jy lyrics klaar vir hom gestuur of het jy vir hom die naam van die sang gestuur en so of die concept? Ek baie keer sal ek lyrics vir hom stuur op WhatsApp, baie keer stuur ek 'n voice note van hoe ek wil hê dit moet klink op die beat, maar obviously ja, dis honestly anders met elke song. Iets soos Time Out het ek letterlik vir 'n beat bymekaar gesit vir 'n ad, nie vir 'n ad nie, vir 'n promo video wat ons besig was om te maak vir 'n show in Sabi. Okay. En toe klink dit vir my kind of cool. Toe sê ek van, yes, I kind of like how this thing is sounding. You take the project and like mess around with it en dan bring dit weer terug na my toe. So ons stuur die hele tyd projects heen en weer tussen mekaar. Ja. Okay. So is die actual recording project met al die files en die sounds en goed. Wat ek probeer logically interpret hoe mens 'n idee soos in 'n song verander. Ek kan dit nie eers indink nie. Like it's different, like, but it's obviously omdat ek dit nie doen nie. So it's obviously a different story. Maar as jy byvoorbeeld vir hom sê, I've got this idea. This is what the name is. Hier is 'n paar lyrics. Kind of just like try and make it work. Dit klink vir my so arbitrary en onmoontlike unfair instruction. Ja, ek dink baie keer dink hy ook nogal so, to be honest. Die weetste ding is, ek weet nie hoe dit gebeur nie, maar kom ons sê ek het 'n paar loops en maybe is dit even iets wat ek in die archives gekry het van soos lank terug. Dan stuur ek vir hom stuff en dan for some reason like hy die ene die meeste wat ek honestly nooit even wou stuur nie. En dan raak ek verlief op hierdie ding en dis really now, this one? Maar dan eventually na 'n paar boxing rounds in die studio, dan turn dit in soos 'n song in wat ek nooit even gedink nie, maar hy sien usually iets in 'n song wat ek soos nie sien nie, en ek sê, what do you mean? Like, ja. Daar moet baie trust wees. Ja, daar moet baie trust wees waar jy mekaar trust, waar ek vra hom gereeld, like, trust me in terme van, ek kan amper 'n song se klaar division sien van hoe het moet klink en hoe ek imagine dit gaan klink en wees when it's all done and the 3 elements work together, the music,
die melody en die lyrics. As al drie daai elemente like hande vashou, then it's a truly magical combo, maar dit help nie jy het 'n sterk melody en 'n sterk stuk musiek en die lyrics pas nie. Die lyrics moet voel soos die melody voel en die melody moet sit dat dit rhythmically pas met die musiek. En so daar's definitief baie like trust involved ook. En een ding wat ek nou en dan like om te doen is ek like dit partykeer om mense te push, want ek het iemand gehad toe ek nog musiek geswat het wat meisies nogal hard gepush het. En ook later in my lewe was daar ons moes prep vir soos 'n groot show, soos 'n stadium show in Nederland. En hulle het die musical director gestuur en hy het my like gehammer vir 3 weeks gepush en gepush en gepush. So ek like dit partykeer om ou next te push in the sense that ek weet hy kan happy tunes maak, ek weet hy kan tropical tunes maak, ek weet he knows how to tune beautiful chords, but sometimes I'm like, but make me something truly like nasty, something really dirty. Dan sê hy soos, okay, I know, but I don't know, and that Simon said, no, it's not right, no, not right, eventually, usually I gaan, well, I don't know, I don't think I could do this, en dan ewe skielik kom maar hierdie vuil ding, dat ek soos, now, we're talking. Ja, maar dit klink vir, dis hoe jou next gecreate is. Dis ook soos, hy het lang gevat, daar's versions, hy het hele rukkie gevat. Ja, jou next is definitief geweet, toe ek daai beat skryf, toe weet ek ook soos, okay, if he doesn't like this, I will quit then I can't do it. Ja, maar dis my favorite track van die nuwe album. Maar seker vir my, het julle 'n groot graveyard van lost tracks? Wat Daar's 'n graveyard. Dis eers noodwendige graveyard nie, dis meer soos ons like het om hulle te revive. Dis soos dis 'n archive. Die funny ding is nou met lockdown, soos ek nou nog gesê het, ons het geen plan gehad om vir 'n lang ruk nou aan like nog musiek of nuwe musiek te werk of nou weer te skryf nie, maar nou sit mense hier en hy stuur vir my nou en dan 'n idee en ek maak 'n ouer track oop of een van die in die archive en daai Swaaie Zaab het so gebeur, dit was nie eintlik daai was van scratch af gedoen. So, maar dit is gedoen in die lockdown en ons het nie beplan om dit te doen nie. So nou in die laaste like 2 weke het daar actually 'n baie cool collab opgepop wat ons besig is om aan te werk en ons weet nie wanneer om dit die song is al baie ver, maar ek dink nie ons weet wanneer om dit te release nie, given the fact that we just dropped a 15-track album and then a single. Yeah. And also the fact that we can't play live now. So ek dink ons gaan maar wag met hierdie een vir 'n ruk, maar ons is besig om te werk in 'n groot collab saam met Old Franny van Kirk. Oh, nice. Awesome. Yes. Ek suppose dit is nogals moeilik. Ek meen mens weet nooit hoe die goed gaan uitdraai nie. Soos as jy nou sê jy het nou 'n 15-track album gerelease en obviously wil jy wil mense kans gee om te luister. Ja, exactly. Jy wil ook nie overwhelm nou met like te veel. Lekkerness. Want hulle word ek dink mense word in die algemeen genoeg overwhelm met so baie fucking content. So exactly. So mens moet dit reg time. Baie keer vra mense like ek het al hierdie vraag so baie gekry by mense in ander bands en by record labels en goed wat sê why make an album? Why not just like drop singles? Drop a single every 2 months. En die funny ding is ons doen die singles ding soos Awaken the Lekkerness was gedrop as 'n single in 'n music video en jy bly stil. En toe Dronk op Liefde ook voor die album. Yes. But ultimately en ek glo dit like completely is dat albums define mens as 'n artist. Die album, jy's die album tracks en die B-side tracks en die tracks wat nie massive singles en so is nie.
is die tracks waarna mense lê en luister, jy weet, op hulle bed in die aand en stuff, en dis daai tracks, daai underbelly tracks wat vir mense loyal listener base en fan base create. Want hulle sê, wow, this is actually like, you know, this is what the song means, this and this to me, and this is what these oaks are all about. En jy kan nie op daai tipe songs touch as jy net die hele tyd opt om 'n single te skryf wat gaan werk is. Daai is super interesting. I think jy's 100% reg, want die gevoel wat mense kry, en ek dink aan ek self wat na bands luister, is as jy na daai songs luister, daar's altyd een wat jy regtig mee connect, en dan gaan jy, wat cool is dat ek connect nie mee, en die res van die wêreld doen nie noodwendig nie. Which is already like a personal touch op enige album. So ek dink dis ek het dit altyd baie geniet toe ek like jonger was, toe pop 'n CD in and listen to the whole album and like flick through the booklet, en nou ek het al gesien veral as jonger dudes wat soos 18 of 19 in die studio is, hulle speel die hele tyd net sulke snippets van songs en sê, oh, hoor hierdie drop, oh, hoor hierdie bass, hoor hierdie section, where I still very much think that there needs to be like a song in there, which is a story from beginning to end, wat kind of iets, 'n gevoel of iets vir mens gee wat jy op geen ander way kan kry, as deur om na daai song te luister nie. En ek dink daar's 'n paar songs op die album wat definitief soos daai unique kind of feeling gee, en mense sal Instagram messages en so stuur, en dis cool om te check dat mense hou baie van Always en Altyd, which is kind of like a semi-bleak, lovey ballad vibe, still also tinge of hope. Always en Altyd is ook 'n song wat eintlik uit 'n archive, die idee, dit was 'n loop kind of ding wat uit 'n archive uitgevat was. En ons het nooit eintlik gedink ons gaan hom gebruik nie, maar as mens weer na hom kyk na jare, dan is jy doen niks different aan it. Ek weet nie, you gotta let it like chill for a bit. Jy kyk just up and up met 'n fresh perspective na dit. Yes. En even Liefde was ook 'n redelike, die funny ding is, Liefde was die music was geride net na ons eerste album. En toe sit hy net op die rekenaar vir so lank, en toe na soos 2 jaar is hy soos vakgewekie, it is actually nogal lekker. Dis funny, want kom ons sê, in die tyd van kaklekker vibe, maybe hoor ek, kom ons sê die musiek vir Dronk op Liefde, maar my understanding van die lekkerness op daai stage, I might go, it's lekker in the club, you know, let's get beide, but Dronk op Liefde in the music, you could just, ek kon net voel, it called for, jy weet, soos slightly 'n klein bietjie meer like hard in a way, like hard. Definitely, En hard. En in die oomblik, en dan eers 'n jaar of so later, hoor jy weer die musiek, dan besef jy, oh wow, ek voel nou like more like better equipped om nou te skryf op die something that's truly going to complement the music instead of just, let's make vocals for this beat. As mense ook so praat, like, you made the vocals yet for the beat. So ek sê, what? You don't make vocals for a beat. Fucking write songs. You know? It's about writing songs. It's like saying something. It's not, have you shot the footage yet for the movie? Maar, soos, hoe baie thought, want julle vibe is obviously for live shows is it party, want ek meen julle het 'n relatieve jong fanbase, so mense wat vir kom kyk wil daai party tracks hoor, obviously, hulle wil mad gaan. So as julle album skryf, gaan julle, okay, let's do 10 songs like this, full on party, and 5 songs a bit more chilled, or is it pretty much net this works, that works, we're putting it together? What do you think there, Naxie? Ek dink persoonlik nie ons pre-plan of overthink it nie. We obviously know that it is lekker to have some bangers. Ja. En die cool ding is,
ons enjoy dit om albei te maak, die meer chill songs en Yes. die kind of meer party Een tracks. ding wat ek ook gesien het is, kom ons sê, as mens die ballad kind of songs luister op die album, is dit baie ballady, maar wanneer jy dit live kyk, for some reason transform hulle nogal in 'n party. Ja, dis baie waar. Dis die energy live, ons live shows, daar's iksie daar tussen ons twee, ook weer eens, we just kind of understand hoe om dit te deliver, en dit het ook ge-evolve van ons heel eerste shows, as ek terugdink tot nou, like, dis soos die live shows, die session is soos 'n hele stuk kuns op sy eie. Like, Ja, ek het al gehoor, ek het dit op 'n podcast geluister. Ek dink dit was Andre 3000, dink ek. Anyway. Met Rick Rubin. Yes, dit was dit gewees, Ja, ja. daai is 'n amazing podcast. Ons het nou die dag geluister. Ja, en hulle uit op 'n stadium, ek dink dit was daai podcast, het op 'n stadium gepraat van dit was dit gewees, ja, van Yes. mense wat in die begin is al jou stuff so raw. Like hulle kan is untouchable in 'n manier. So daar's niemand wat vir jou sê this is how it works. This is how it's done. Daar's geen producer wat soos Rick Rubin dink ek ook gedoen het op 'n tyd is op sy bankie sit en net vir die mense sê hoe dit moet klink nie. Dis alles all natural en ek dink dis pretty much 'n groot vibe van julle nou. Dit is net julle en dit is presies wat julle van hou en wat julle dink cool is en niemand anders. Exactly. Ons pride onsself nogal op die feit dat ons alles self doen en vanaf die skryf en die skryfproses obviously, maar ook die recording, any mixing, die hele from like ideas right through van inception tot execution en ons nie 'n label nie. Ons upload independently en ons shoot ons videos independently and fund it self. So dis 'n vir ons 'n lekker ding to have that kind of like, dit gaan nie eers oor control nie, dit gaan meer oor die freedom en wat ook belangrik was wat jy nou gesê het van daai rawness wat kom met die soos die spontaneity van om iets te maak en die purity van 'n simple idee. Dis amper soos 'n naïef tipe brilliance wat mense het. Jy besef nie. En mense het dit met hulle eerste stukke werk, maar wat ons gedoen het met die album is to again make it like dit bou op die vorige album en dit is 'n evolution, maar ons wou juist weer iets maak wat vir ons net voel, sodat mens weer daai free en open canvas en gevoel kan hê. Ja, nee, totally man. En so dom soos wat die rational consumer is, mens kom dit agter. Selfs die lower levels persoon wat niks van musiek weet nie, gaan agterkom as hierdie shit nie totally authentic is nie en nie totally julle is nie. Ek glo daai 100%. Ek glo baie keer van hierdie perfectly written pop songs wat kom van so song farms waar hulle het 10 ouens wat die lyrics perfect sodat dit net die right amount of sing-along ability het en dis pop sensible maar dit net genoeg edge en dis 'n klein bietjie saucy maar dis easy om te verstaan in soveel tale en dan so ou wat werk net aan die hook en die melody en die synth. Ja, daai songs, jy luister na dit en jy sê dis perfectly jy weet crafted pop songs, maar ek glo on some level, some subconscious level, kan mense dit ruik. It's like, jy weet, you can just ruik, there's a rot here. Like, this isn't someone's kunst. This isn't someone's like vision or like a piece of their soul. This is just like, I don't know what this is, but it's not real. Jy weet, dis is real nie. En mense crave realness and contact, veral in an age soos hierdie. Yeah, or it's someone's kunst, but someone has tampered with it, like you can hear that. Ja, exactly. Dis kunst, maar dis nie eers meer, dis soos, daar was nou die dag so 'n storie van, wat is die song, The Middle, it's a huge pop song. Baby,
something. Ja. En mense het so ding, dit het gecirculate op Facebook en als, wow, look how incredible the story of this song is. En ek was self soos, so weird dat hier's hierdie song en hy's geskryf and they sent it to like 30 vocalists and they felt we just don't have the right voice yet. En ja, dis cool dat hulle daai process volg van let's get the perfect voice that's going to do the song most justice. Maar deel van my was kind of just like, why doesn't the girl that wrote the song just sing it? Like, is it really about like, if you don't sing your own song, you can make a lot more money. Yeah. If we can attach like a super famous name to this, dis kind of waar die line geblur word tussen die passion en die business van music. Maar dis moeilik want ek meen ek kan onthou destyds hoe befok ek geraak het the Kings of Leon se album, wat was daai met Sex on Fire, daai album was vir my terrible geweest teenoor hulle ou stuff, want die ou stuff was 'n band wat met lang hare in 'n garage gespeel het en jy kon dit hoor. En jy kon dit hoor, jy kon dit sien ook met hulle look wat verander het. En ek kon dit hulle het soos out of control famous geraak, soos binne 'n jaar, soos mental. Dink ek myself, is ek besig om nou selfish te wees as 'n klein een van hulle nie min, dit moes baie fans gehad, maar een van die 10% van die fans wat daar was destyds. Ja. En nou is hierdie band ongelooflik groot, hulle is skatryk, they're doing incredibly well. So who am I to say that fuck julle wat nou julle brand verander het? So there's a baie fine line. So byvoorbeeld as ek met julle sê maar daar kom een of ander American producer na julle toe en sê vir hulle, okay guys, hierdie is full on sellout deal. Julle gaan balls to the wall skatryk raak. Maar julle gaan julle musiek haat. It's going to be a tough choice. Ek glo dit is solidly 100% dat ek dink nie ons sal ooit so route even consider nie. Yeah, and honestly, there's no way that would. Ek glo actually iemand soos Kings of Leon, let's use them as 'n voorbeeld. Hulle het dalk gedink pre daai album, it would be great to be extremely famous, world famous, the biggest band in the world. Yeah. En toe gebeur dit en toe besef hulle, this sucks. Like this is not really what we want. This is not say Leghe. It's not Leghe. It's like I'm struggling to scrape. I'm constantly in my own head when I'm scraping. I'm thinking about what are people going to think about what I'm scraping. Die ander ding is, hier's die main mistake wat ek dink society baie keer maak vandag. So hulle dink dat om famous te wees equals being successful. Yeah. But the fame and success isn't the same thing. En ek dink jy kan truly successful wees sonder om massively famous of enigiets te wees. Dis soos, ek dink Trent Reznor het een keer gesê, we used to, in the 90s and in the grunge era, make music that meant everything to a small group of people. Yes. And now everyone's making music that means nothing to an enormous group of people. Yes. En dis die model. Hey? Ja, wat vir my, soos wat jy dit mention, 'n goeie example vir my van ek kan dit truly hoor is, kom ons sê Billie Eilish. Ja. Ek het dit nie regtig gelike in die begin nie, maar ek voel soos that's like exactly what her brother wants to do. Dit voel net nie soos maar jy het is so massive. Ja. En daai toe speel Pidget my hierdie podcast gewys waar hulle dit afbreek. Onthou jy dit actually? Ja. En dan kan hulle in so diep en toe ek kyk heeltemal anders na dit. Dis actually insane om te dink. Ja. Ek dink hulle is 'n goeie voorbeeld van hoe dit nie so uitgewerk het van hoe jou eie stuff net goed raak, want ek is ook sodra iemand 'n Grammy wen gaan I'm not listening to that. Maar nog 'n ding en dit het my honestly 'n rukkie gevat om te byt, maar kom ons sê Post Malone. Baie mense sal maybe dink, nee, dis presies soos al die ander kak. It actually really isn't. Daar wat daan gaan, het my rukkie gevat om
regtig in te kom, maar once it hit me, dis soos, hy's soos a god, like, die ding van yes, nee, daar is mense iets soos Billie Eilish en haar broer, jy weet, hulle werk saam en hulle doen hulle thing en is born in the bedroom, like bedroom producing. Ja. En it's great, die feit dat het so groot gegaan het, is great because it just shows you that the labels doesn't have all the knowledge and answers and all the control. Yes. En dat mense is lus en honger vir iets wat nie, soos al die ander kak op die radio en goed klink nie. Ja. Nou vat jy iemand soos Post Malone en mense hoor die rolling hi-hats en 'n bietjie auto-tune en stuff en so soos, dis total soos al die ander goed en is mumble rap en is dit en is dat, but die reality oor iemand soos Post Malone is, mense kyk so vas aan die genre, maar as hy hierdie ouderdom was wat hy nou is, in die 90s, sou hy soos 'n Kurt Cobain of 'n Eddie Vedder gewees het van 'n Prince van die grunge era. Hy's pretty much like, a new generation. He's gonna be one. So Kurt Cobain. Het julle daai show gesien wat hy gedoen het? Ja, that was cool. Yes, it was awesome. Hy's totally, hy het daai soul van daai rebellious soul en daai rock and roll energy en hy sit dit in sy music ook. En die crazy ding met die face tattoos en alles is, back in the 90s was like having tattoos, oh wow, look at that rebel of society out there. En het is to genormalize en jy weet, nou is mense soos, I believe so much that what I'm doing, that I'm going to put a tattoo in my face so that I can't ever turn my back on this life or get like a normal bank job. There's no nuwe, just normal tattoos. There's now like, I'm getting face tattoo, want ek's a rebel and I'm also the biggest artist in the world. And the fact that I'm covered in face tattoos just makes it... It makes it so much cooler. Ja. Maar ek dink dis van moeilik om te sê of daai regtig so goed was, daai Nirvana gig wat hy gedoen het, met Travis Barker en almal, en of dit net goed was omdat dit off the back gekom het van daai Puddle of Mud se version. Ja, daai Puddle of Mud, definitely. Daai is, I felt bad for that, okay. Even say band members was like, elke keer op sy woorde tref en twee keer soos die bassist. Ja, okay, lekker. Nee, maar die Nirvana show wat Posey gedoen het is, ek het deur baie van die comments gelees en toe realize ek hoeveel mense like, net eens besef soos, hoe kan ek explain, hulle het nie eens die research gedoen om regtig te kyk van sy background. So baie mense was soos, what the hell? You can play guitar? This is, well, like, I mean, he's not just a flippin', ek weet nie, want ek het obviously gaan research oor die ding van ek so mal oor hom. En dis is, hy's net real, ek weet nie explain it just comes through. Ek like nie is al die type kind of music nie, van het is ook kak. Maar ek sien hom nie as 'n rapper nie, he's not even a rapper. Ek ook nie, definitief nie. Dis iets anders, mense kan nie net gaan, he's a rapper. But he's not a rapper, actually. He's net a raw talent. He's taken that music that's affiliated with the rap so bad and made it into like, just not rapping over it, but he's seen as a world famous rapper. I don't know. That is, sy master plan and sy mind het definitief uitgewerk, because he knew what he was going to do. En mense, weet ook, hulle het nie vergeet, ek het dit eens geweet nie, hy self even, so sy eerste songs, he even wrote it and mixed it and composed it. Produced the beat for White like, Iverson. all by himself. This is nie loaded it on that's it. SoundCloud. I'm going to say loaded it on iCloud. No, on SoundCloud. Maar niks het wys vir jou hoe dom die gewone consumer is, of nie dom nie, net single-minded. So byvoorbeeld, as mense na julle musiekvideo's kyk ook, die een na die ander, dan gaan julle fans gaan ook gaan, ek het nie geweet niks kan gitaar speel nie. Oh my word, like weird. Like dit sê, there are a few haters out there, not gonna lie.
Ja, nee. Maar die lekker is, ek het al gesien, daar's mense wat dalk dit nie gelike het nie, maar nou is hulle soos, verstaan. Ek verstaan. Ja, Wat my mind gebly het is, ons het in Weyveld gespeel, paar maande terug, en die hele show deur, Peter het ook kan het uitgepoint, daar was 'n metalhead in die middel van die crowd, met die lang metal hare, met 'n Slayer of 'n Soulfly of Pantera shirt. He was loving it. It is like, that's truly a beautiful sight. Ja, maar soos 'n proper 90s, hy het die lang hare, he's got the metal look down, selfs daai straps hier, die Slayer shirt. Hy was besig om uit 'n horn te drink. Ja, hy het 'n horn gehad, dude. Ek het ewen tussen soos die 3de en 4de song rond, draai ek om en sê vir my, check it, dude, wat met die horn. He's a dude with the fucking horn. En ja, this crazy. So he was like, he loved it. En dit was so 'n paar keer. Ja, music lover en dis die cool ding is, music het nie veral popular music of pop music het nie regtig meer 'n genre nie. Dis kind of genreless. Pop kan wees country, dit kan wees rap, dit kan wees hip-hop, dit kan wees soos, jy weet, R&B. Dit kan enigiets wees vanaf The Weeknd tot that's Old Town Road met Billy Ray Cyrus en Post Malone. It can really just be anything. En dis eintlik quite exciting actually. Ja, because dis wat julle sê, dis 'n blank canvas. Like jy kan letterlik net doen wat jy wil. And it's probably going to be cool. Like Exactly. Maar dis my weird hoe party weird stuff soos viral gaan. Soos Old Town Road kan ek ook nie verstaan. It's a good song, maar ek kan nie verstaan hoekom soos 'n triljoen mense dit stream nie. Maar daai combination was ek weet ek Peach was jy moet hierdie check en ek sê what the hell is hierdie, and now honestly if I hear it's like so sweet. This combination is die wackste ding wat ek aan julle wil sê. This is country meets hip hop, maar dan is dit ook soos jy weet Billy Ray en die hele combo is net en exciting, maar ook as jy daai song luister, dis net 3 hooks back to back. Dis die I got the horses in the back. Precies. There's like that en dan die can't nobody tell me nothing. En dan I'm gonna take my horse. This is dude. How can you make this even more catchy? It's like, yes, okay, verse starting, you're like, whoa, that's catchy. Oh my word, pre-chorus, which you think is the chorus, because it's like, it's so catchy, can't nobody tell me nothing. And then ewe skielik, let's take it all the way and go, it is just, I don't know, that's just a insanely catchy track. Pierre Greef het eendag vir my hierdie gesê, hy het gesê dat like the idea is to make a song as simple as possible, maar dit is die moeilikste ding van alles. Is om dit so eenvoudig te maak, dat dit catchy is vir almal. Dit is obviously baie eenvoudig nie. Dis is die moeilikste ding, en dis soos om te sê, jy weet, om te wen, moet jy net 100 meter so vinnig as moontlik hardloop. Jy weet, soos, al wat jy hoef te doen, is hardloop net hierdie kort stukkie, soos moer so vinnig wat jy kan. En partykeer hardloop jy dit in 14 sekondes en dan as daai translate in 'n song, is dit soos, this is lekker. Dis lekker, maar dan every once in a while. I mean, it's just like extra Usain Bolt and you it just really all comes together. And it's just simple and it works and it's meant to be, and then now you got one. You've got it. But anyway, dudes, ons het 'n uur en 'n half geslat. Time goes by quickly. Awesome. My shot, it was amazing geweest met julle te praat, regtig awesome. Baie dankie met jou ook. Hoor so, ons moet nou gewoonlik moet ons vra as vir fans te sê like what's coming up. Like dis obviously nou 'n bietjie moeilik vir julle. No, well, we can say something out of our demo.
Okay, cool. Just keep on making Insta videos, guys. It's like keeping everyone together, kind of. Maar ons weer by mekaar kan uitkom, dink ek ons gaan 'n flippin movie shoot. Ja. Dis een van ons dreams to one day like do a full feature film. Soos 'n musical meets a stoner movie, meets like a right. Daai sal happen eendag. Ja, when the tyd is reg. Die tyd is reg, ja. As kyk net jy weet ek kan just dink bietjie meer edge little bit verder and gooi a couple of skille away. So we'll make kins for them. Dude, ek sal dit love. Soos 'n Pineapple Express super bad type musical in Afrikaans. Dit sal amazing wees. Ja. No, it sal gepaard gaan met a beautiful album which will form the soundtrack. Daar's nog 'n klein droom vir my is ek wil nog in die soos whatever lang van PLETZEN round is, moet ek en Peach enige award ceremony host. That's so ridiculous. Hey dude, ek sal hier, dit sal amazing wees. Van die begin tot die einde. Jesus, dit sal van die begin tot die einde. Ons host die hele ding. Host it by PLETZEN. Ja, that would be such a vibe. Ek dink ons sal soveel fun kan hê met al die ander artists and just like taking die ernstige geit van dit. Nee, julle is perfek vir dit. Soos julle as julle in character die hele tyd doen. Dit sal amazing wees. Dit sal regtig, dit sal baie goed wees. If anyone is caking and you can't afford that number 1 MC on your list. Ja. Druk on our knop. Zeg vir my dudes, julle album op al die platforms obviously, nee? iTunes, Spotify, wherever you get your music. Yes, so iTunes, Spotify, YouTube, Deezer, Google Play, works. Tidal, the works. Yeah. Okay. Everyone listening, gaan check it out. Awesome album, ek kan vouch daarvoor. Ek pan dit al die laaste 2 weke. It's great. Nice. But anyway, dudes, thanks so much. Enjoy the rest van julle lockdown en hoop om julle gou weer op stage te sien. Awesome, ons ook en baie dankie vir die lekker chat. Cool man. Lekker dag, dude. Cheers. Awesome. Cheers.